Filippense 3 vers 17 tot 20. Paulus herinner die mense daaraan dat daar mense daar buite is wat nie in God glo nie, wat nie aan Christus verbonde is nie. Maar dat ons nie na hulle moet kyk en moet sê hoekom is dit so vir hulle nie, of hoekom doen hulle dit, of hoekom kry hulle dit, of hoekom nie. Maar dat ons na onsself moet kyk en vir onsself moet herinner. Vers 20, maar ons is burgers van die hemel, van waar af ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Ons is burgers van die hemel. Ons is verteenwoordigers hier, soos 'n ambassadeur wat in 'n ander land besig is ons verteenwoordigers van Christus hier. Maar ons burgerskap is in die hemel. En dis waarna ons uitsien. Kom ons leef dan soos burgers van die hemel, as verteenwoordigers van die hemel, hier waar ons nou is.